Dis Kersfees en ons weet dit. Die winkels vertel dit. Ons beursies het dit lankal gevoel. Ons hoor dit in die saamkuiers van mense. Ons sien dit in die blink wat oral skitter. Maar kom ek vra jou, beleef jy dat God nou op hierdie besondere dag baie spesifiek by jou is en dat hy juis vandag, daar waar jy jou Kersfees op jou manier vier, jou baie diep bewus wil maak van sy teenwoordigheid? Kom ons beleef vandag hoe dit sou wees as hy aan ons harte sou raak. So tasbaar soos wat hy aan die skaapwagters se harte geraak het, daar in hulle gewone lewe. Kom ons sien die prentjie van die skaapwagters. Ek is maar net 'n skaapwagter. Dit was 'n besondere koue aand. Daarom het ons klompie skaapwagters maar naby aan die vuur gesit. Dankbaar ons kon ons hande warm maak oor die vlamme en na die bekende naggeluide luister. Die skape se stille wees hier langs ons, 'n jakkals wat iewers skree, 'n uil se roep in die verte, die vlamme se geknetter, die stilte van die sterre se skyn in die donker om ons. En toe, vanuit die niet verskyn daar 'n oorweldigende helder lig, 'n engel voor ons. Dit was asof die Here se heerlikheid alles om ons verlig het. Ons skrik het ons in angskrete na mekaar laat gryp. Maar dit was toe wat die engel vir ons sê: Moenie bang wees nie. Ek het ook baie goeie nuus vir julle. Nuus waaroor julle nog lank gaan fees vier. Hierdie goeie nuus is ook vir die hele volk bedoel. Vandag is die Redder in die stad van Dawid gebore, vir almal van julle. Dit is hy wat julle van julle sondes sal vrymaak. Hy is die Messias en die Here oor almal. Gaan kyk. Gaan soek na 'n baba wat styf in doeke toegedraai is en in 'n voerbak lê. Dit is hy. Ons klompie skaapwagters het alles net so gelos in Bethlehem toe gehardloop. En dit was asof ons instinktief geweet het waar hierdie seun van God is. Wat 'n wonderlike ervaring toe die staldeur oopgaan en ons die klein kindjie in die krib sien lê. 'n Heilige heerlikheid het oor ons gespoel. Dit was asof die hemel self in hierdie stal ingeloop het. En ons maar net in stille verwondering na die kind, na die Here, so klein en broos kon kyk. Ons was nie lus om terug te gaan na ons skape toe nie. En tog, toe ons uiteindelik onsself daar wegskeer, het ons harte oorgeloop met dankbaarheid, want hoe groot is hierdie God wat ons gewone skaapwagters geneem het tot by hom. Ek is nie net 'n skaapwagter nie. Ek is God se kind en ek is syne. Liewe mens, dis Desember 2024. En op hierdie dag wil God so naby aan jou hart kom dat jy in stille verwondering en diepe vrede sal beleef. Hy's by jou. Maak daarom vandag tussen al die Kersfees besig wees dinge ook tyd om stil te word. Ja, loop 'n slag weg van jou sogenaamde skaapoppaswerk, wat dit ook al mag wees, en gaan sit eenkant by die een wat jou ken, wat jou liefhet, wat jou omgee en wat vir jou kom sterf het. Kom ons bid saam. O Heilige Here Jesus, vandag sing my hart saam met die engele. Eer aan U wat in die hoogste hemel bly. Dankie dat U vandag hier by my is, dat U met liefde na my kyk. U hand na my uitsteek en vir my sê: My genade, my kind, is groot genoeg vir jou. Dankie dat dit is vir vandag en elke dag hierna. Amen.